Jou daaglikse CLF inspirasie. Die derde gebod. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie. Eksodus 20 vers 7. Om iets of iemand te misbruik beteken om dit tot jou voordeel of tot die ander een se nadeel te gebruik. So mag ons nie God se naam misbruik nie. Nou hoe misbruik ons God se naam? Dit is wanneer ons sy naam sommer so sonder respek in ons gesels gebruik, of dit as 'n vloekwoord gebruik, of om krag aan die woorde te gee. Dan gebruik ons sy naam verkeerd. Ons hoor dikwels mense gebruik God se naam sommer in hulle alledaagse gesprekke, sonder dat hulle eers agterkom dat hulle dit doen. Selfs as ons bid, kan ons sy naam misbruik. Ons hoor dikwels as mense bid, gebruik hulle God se naam oor en oor, sommer sonder om te dink of sonder respek. God se naam staan vir homself. Daarom is die misbruik van sy naam 'n aantasting van God self. Ons moet sy naam met respek behandel en ander mense reghelp wat sy naam misbruik. Kom ons bid saam. Here, vergewe my as ek U naam misbruik het. Help my om U naam in die toekoms met eerbied te gebruik. Amen.